Hierdie lesie gaan ons nou weer kyk na die vierkantswortels en die derde magswortels van algebraïese uitdrukkings. Onthou, die vierkantswortels en die derde magswortels is mos nou net weer die omgekeerde proses van die vierkante of kwadrate en die derde magte van algebraïese uitdrukking. Kom ons kyk nou net gou na die vierkantswortels van algebraïese uitdrukkings. Hoe gaan ons te werk gaan om die vierkantswortels van algebraïese uitdrukkings te bepaal? Die eerste dingetjie wat ons moet doen, is ons moet die uitdrukking vereenvoudig onder die wortel. Die tweede ding wat ons mos nou moet doen, as ons die vierkantswortel kry, dan moet ons die magte deel deur 2. Byvoorbeeld, ons eerste voorbeeldjie het ons die vierkantswortel van 4a maal met 4a. As ek nou mooi na hom kyk, kan ek hom skryf met my kommutatiewe eienskappe. Kan ek hom skryf as 4 maal 4 maal a maal a. En dit gee vir my 4 kwadraat maal met a kwadraat. Nou moet ek hierdie magte of die eksponente mos deel deur 2. Met ander woorde, ek gaan sê 4 tot die mag 2 gedeel deur 2 is 1, a tot die mag 2 gedeel deur 2 is 1. Met ander woorde, my antwoord is 4a. Ons tweede voorbeeld wat ons na kyk, is so 6c kwadraat maal met 6c kwadraat. Nou, as ek nou weer my kommutatiewe eienskap gebruik, kan ek dit ook skryf as 6 maal 6 maal c kwadraat maal c kwadraat. As ek nou die uitdrukking onder die vierkantswortel vereenvoudig, kry ek 6 kwadraat maal met c tot die mag 4. Onthou, nou moet ek hierdie maggies moet ek gaan deel deur 2. As ek hulle nou gedeel het deur 2, dan kry ek 6c kwadraat is my antwoord, want 2 gedeel deur 2 is 1 en 4 gedeel deur 2 is 2. My volgende voorbeeld waarna ek kyk is 25a tot die mag 3 minus 16b kwadraat. As ek nou na hierdie vierkantswortel kyk, kan ek sien dat hy glad nie kan vereenvoudig nie, want ek het nie gelyksoortige terme wat ek by mekaar tel nie. My finale antwoord bly dus 25a tot die mag 3 minus 16b kwadraat. Ek het geen gelyksoortige terme om te vereenvoudig nie. Ons kan wel hierdie vierkantswortel oplos indien die vraag vir ons waardes gee vir a en b wat ons kan invervang om die som verder uit te werk. Indien nie, bly dit maar ons finale antwoord. Kom ons kyk nou na die derde magswortels van algebraïese uitdrukkings. As ons weer eens net kyk na ons stappe, dan gaan dit presies dieselfde werk as ons stappe by die vierkantswortels. Vereenvoudig die uitdrukking onder die derde magswortel. Dit is die eerste stapie wat ons moet doen om die uitdrukking te vereenvoudig. Die tweede stapie wat ons nou gaan doen, wanneer ons mos nou die derde magswortel kry, dan moet ons die magte deel deur 3. Byvoorbeeld, as ons nou gaan kyk na die derde magswortel van a tot die mag 3 minus 3a tot die mag 3. Die eerste ding wat ek mos nou moet doen is om hom te vereenvoudig. Ek kan nou sien ek het gelyksoortige terme onder die derde magswortel. Met ander woorde, ek kan my gewone aftrekreëls daar toepas en ek kry 30a tot die mag 3 minus 3a tot die mag 3 is 27a tot die mag 3. Jy ken al die derde magswortel van 27 uit jou kop uit, maar 'n goeie gedagte is om die 27 te skryf as 'n produk van sy priemfaktore. En dit is dan 3 tot die mag 3 maal met a tot die mag 3. Kom ons kyk net gou na die stappies. Nommer 1 is jy vereenvoudig. Nommer 2 skryf ons 27 as 'n produk van sy priemfaktore. Wanneer jy met wortels werk, is dit altyd 'n goeie gedagte om dit wat onder die wortel staan as 'n produk van sy priemfaktore te skryf. Dit help dit net om dit vir jou te vereenvoudig, sodat jy maklik die magte kan deel deur die derde magswortel of die vierkantswortel, die magte kan deel deur 3 of deur 2. So die derde stappie wat ons moet doen, is deel die magte nou deur 3. Ok, dit is mos nou die derde magswortel wat ons moet uitwerk. Met ander woorde, die derde magswortel, as ons die maggie deel deur 3, gee dan vir ons 3a. As ons kyk na nog 'n voorbeeld, het ons a tot die mag 6 se derde magswortel. Ons moet die mag deel deur 3, met ander woorde, dit gee vir ons a tot die mag 6 gedeel deur 3 is a kwadraat. As ons het 8 a tot die mag 3, b tot die mag 6 se derde magswortel, dan is die eerste ding wat ons mos nou graag doen vereenvoudig. Hy is reeds hier vereenvoudig, so ons sal nou 8 in sy priemfaktore ontbind. Soos ek nou reeds gesê het, dis altyd 'n handige manier om die som vir jouself makliker te maak. 8 in sy priemfaktore is 2 tot die mag 3, a tot die mag 3, b tot die mag 6. Ons moet die derde magswortel van dit bepaal, so nou gaan ons deel die magte deur 3. As ons die mag nou deel deur 3, dan kry ons dit is 2ab kwadraat. Is dus ons finale antwoord. Nog 'n voorbeeld is ons het 27a tot die mag 12, b tot die mag 9 en ons moet sy derde magswortel bepaal. Dan gaan ons 27 ontbind in sy priemfaktore. As ons 27 nou ontbind het in sy priemfaktore, dan sien ons dit is 3 tot die mag 3. So onder my derde magswortel het ek nou 3 tot die mag 3, a tot die mag 12, b tot die mag 9. Die laaste stappie wat ek doen is om die magte te deel deur 3. Met ander woorde, ek het 3 tot die mag 3 gedeel deur 3 is 3 tot die mag 1. A tot die mag 12 gedeel deur 3 is 4. B tot die mag 9 gedeel deur 3 is 3. So my finale antwoord is 3a tot die mag 4, b tot die mag 3. Dit was 'n lekker kort lesie. Jy kan nou hierdie derde magte en vierkantswortels oefen deur die huiswerk te voltooi.